Ek het so 2 weke terug, het ek begin in hierdie boek van Daniel te werk. En baie interessante boek wat ook natuurlijk gesien word as een van die boeke, profetiese boeke van die eindtye, van die eschatologie. En terwyl ek so die boek gelees het, en is die stories wat ons al ken van kindstyd af, dis stories wat ons ken van het ons al op kinderkerk kateksasie was, en oor die kindertjies kan gaan speel as van hulle wil gaan hoor. Ons was nog so 'n tydjie oor, so as hulle wil gaan speel, hulle is baie welkom om te gaan. Ja. Ons gee dit nou so 'n paar minute dat hulle net kan gaan as hulle wil gaan speel. Sorry. Ek is baie min dat jy het wegkry wat ouers vir die kinders sê, maar asseblief, ons moet volgende kerk toe gaan. Ons moet kerk toe gaan volgende, mama. En ek wil graag met jou so 'n bietjie deur die boek van Daniel. En die skrifgedeelte is, ek gaan so 'n bietjie rondspring en ek gaan so praat oor die eerste drie hoofstukke van die boek. En ek gaan vir julle maar net die prentjie maar net inkleer, want ek kan nou nie alles vir jou lees nie, maar ek wil jou regtig nooi om dit te gaan lees, al die eerste 3 hoofstukke, en dis waaroor ek gaan die praat en bietjie met jou gaan stilstaan. Om die konteks te gee van wat gebeur met Daniel, is die Babyloniërs het natuurlik Jerusalem ingeval, Israel ingeval, en hulle het van die wysste, die slimste, die mees opgevoede manne en van die vrouens van Israel het hulle toe weggevoer na Babylon. En nie net hulle dit gedoen nie, maar hulle het ook in die tempel van God ingegaan en hulle het al die implemente, die goue bekers en die bakke en dinge wat gebruik was vir aanbidding, het hulle gevat en hulle gaan sit in hulle tempel en hulle die afgod aanbid wat sy naam Dagon was. Maar dit is 'n ander storie, ek gaan nie praat oor dit nie, dit is ook amazing wat daar gebeur het. Maar die storie gaan waar Daniel en sy 3 vriende natuurlik gegee word, hulle word gesien as aspirant, wyse manne wat kan dien voor die troon en in die koninklike hof van Nebukadneser. En dit is natuurlik waar die hele gedagte van die Daniel vas. So as jy ooit gewonder wat is die Daniel vas, dit kom van Daniel 1 af, waar Daniel gesê het, maar hulle wil nie eet van die ryk kosse van die koning en van al die lekkernye en van die wyn drink nie, maar hulle wil groente en water hê. Na 10 dae het hulle toe op die proef gestel en toe sien hulle dat hulle het beter gelyk, hulle was wyser, hulle was intelligenter, meer as enige van ander. Dit sê inteendeel, dit sê 10 keer meer, 10 keer meer intelligent as enige van die ander mense daar. En hulle was toe aangestel ook om te dien in die paleis as deel van Nebukadneser se wyse manne. En in hierdie tyd, nou jy lees daarvan in Daniel 2, het koning Nebukadneser, nou jy moet verstaan in die konteks, Babylon was die grootste en magtigste ryk gewees in hierdie tyd. En in hierdie tyd het Nebukadneser, wat die magtigste koning was ook in hierdie tyd, het hy 'n droom gehad. En hy het hierdie droom het hom ontstel en hy kry al hierdie wyse manne nou in om vir hom te kom vertel en toe kom deel oor wat hierdie droom nou beteken. Maar hy doen iets anders wat geen ander koning nog ooit gedoen het nie. Hy roep hulle bymekaar en hy sê vir hulle, hy het hierdie droom gehad, en stel, hy kan nie slaap in die nag nie. En die wyse manne sê, dis reg, vertel vir ons die droom en ons sal vir jou die uitleg gee. Maar Nebukadneser, en ek wil net vir jou lees, and he answered them, let the king tell the servants the dream, and we will show him the interpretation. And the king answered, I know with certainty that you are trying to gain time, because you see that the thing is gone from me, and because you see that my word is sure. If you will not make known to me the dream, there is but one sentence for you have all prepared lying and corrupt words to speak before me.
hoping to delay your execution until the time has changed. Therefore, tell me the dream, and I will know that you can tell me the interpretation. So hy sê vir hulle, nee, julle moet vir my sê wat ek gedroom het. En hulle antwoord hom en hy sê, a rare and a weighty thing indeed the king requires. None except the gods can reveal it to the king. And their dwelling is not of human flesh. For this cause the king was angry and very furious and commanded that all the wise men of Babylon be destroyed. So hy besluit nie, hierdie ouens is besig om teen hom te conspire, en hy roep uit dat al die wyse manne in Babylon doodgemaak moet word. En die hoofman van die wag kom toe natuurlik by Daniel, en hulle wil hom invat, en hy sê, vertel my die storie, hy sê, die koning het 'n droom gehad, en hy besluit dat almal is teen hom, en hy gaan almal doodmaak. En Daniel sê, gee vir my kans, en hy gaan na sy vriende toe, Sadrag, Mesach en Abednego, en hy gaan vertel vir hulle wat gebeur het. En ek spring nou baie rond, maar ek wil hê jy moet die hele storie gaan lees, maar ek wil vir jou die konteks kan gee van wat hier aan die gang is. And Daniel answered, blessed be the name of our God forever and ever, for wisdom and might are his. He causes the times and the seasons. He removes kings and set up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have no understanding. He reveals the deep and secret things. He knows what is in the darkness, and in the light dwells well with him. I thank you and praise you, God of my fathers, who has given me wisdom and might, and have made known to me what we desire of you, for you have made known to us the solution of the king's problem. Die woord wat hier gebruik word, wanneer jy in die Ou Testament kyk, jy verstaan die naam van God, die God se naam wat Yahweh is, maar hy het verskillende name in Ou Testament. Die naam van Elohim Shaddai, dan is dit Yahweh. So elke naam van God beteken ook iets anders. Die een beteken, God is die God wat voorsien, God is die God wat wysheid het, God is die God wat alles ken, God is die God wat ons vyande voor ons verslaan. So elke naam van God het 'n ander karakter wat van hom, maar die naam wat hier gebruik word, is die woordjie waar hy sê, God is the God who reveals the secret things, because he is God. En Daniel het met sy vriende gegaan, hulle het gevas en het gebid en gevra dat God aan hulle hierdie droom sal openbaar. En wat natuurlik gebeur is, God het openbaar aan hom hierdie droom. Wat er gebeur is, Daniel gaan na die koning toe en hy vertel van hierdie droom. En die droom wat hy gehad het, was gewees, en hy sê, you, O king, saw and behold, there was a great image. And this image was mighty and exceedingly great. En die image wat daar so is, wil ek vir jou daar so gou wys. Miskien het van julle dit al gesien, want dit was die image gewees wat hy gehad het, van hierdie groot standbeeld wat bestaan het uit verskillende elemente. Nou, wanneer jy 'n student word van die eindtyd, wanneer jy 'n student word van tye en die rede waarom seker dinge gebeur, dan sal hierdie beeld 10-1 meeste van die kere opkom, want hierdie beeld word die verwysing van die verskillende tye en die koninkryke wat daar ontstaan het. En hierdie beeld wat Daniel gehad het, was gewees 'n beeld wat bestaan het uit sy kop was goud, silwer, die borststuk, brons, yster en dan yster en klei. En dan sal jy sien daarso, daar is 'n bietjie van 'n interpretasie van wanneer daai tye was, en natuurlik was die kop gewees was die tyd van Babylon. Maar ek wil nie vir jou meer detail gee oor dit nie, maar hierdie was die droom gewees wat Nebukadneser gehad het. Jy kan eintlik gaan kyk aan die regterkant. Dit was die verskillende koninkryke wat toe geheers het in daardie verskillende tye, en elkeen van die goed aan die linkerkant, die elemente, was kenmerk gewees deur daardie koninkryk. Goud, silwer, natuurlik die Romeine wat yster gesmee het en verskillende dinge met yster gemaak het. En dan die laaste een wat hulle praat van die eindtimes is die mengsel tussen klei en yster, wat dan sal gebeur. En wat toe gebeur het in hierdie droom was daar hierdie klip wat gevorm is uit die berg, en hierdie klip het hierdie standbeeld in die voete getref, en hierdie standbeeld het omgeval. En dit word verwys na die eindtye. Maar ek wil nie verder daarin aangaan nie. Maar wat toe verder gebeur het, nadat Daniel natuurlik hierdie droom aan Nebukadneser vertel het, hy gee die hele interpretasie. Hier is koning Nebukadneser se reaksie. Then King Nebuchadnezzar fell to his face, and he paid homage to Daniel,
And he ordered an offering of incense that it should be offered to honor his God. And the king answered Daniel, en moet onthou, hierdie is koning Nebukadneser, die magtigste man op daardie tyd. Of a truth your God is, and God, he is the God of gods, and he is the Lord of lords, and he is the revealer of secret mysteries. Then the king made Daniel great and gave him many great gifts, and he made him to rule over the whole province of Babylon, and to be the chief governor of all the wise men. And Daniel requested of the king to appoint Shadrach, Meshach, and Abednego over the affairs of the province of Babylon. But Daniel remained at the gate of the king. Hierdie hele storie van 'n droom, God gee aan Daniel die uitleg, hy vertel aan Daniel, en hier is koning Nebukadneser se reaksie. Daar is geen ander God as die God van Daniel nie. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. He is great, en hy het 'n offer gebring aan hom. Net die volgende hoofstuk. Nou daar sê nie veel tyd het verloop het nie. Net die volgende, dit is net, sy woorde was skaars koud gewees, waar Nebukadneser sê, he is the God, the King of the Jews, he is the God of gods. Net in die volgende hoofstuk. And King Nebukadneser made an image of gold. En hy laat al die mense, wanneer daar musiek speel en wanneer daar op 'n harp gespeel word, buig voor hierdie image of gold. En hierdie image van goud was gewees niemand anders as Nebukadneser homself. Hoekom praat ek met jou oor hierdie? Jy sien, dit is baie duidelik dat Nebukadneser 'n bietjie vergeet wat hy gesê het. Ek meen, hy het Daniel hulle aangestel om die provinsie van Babylon en sy vriende te heers. En nie die volgende oomblik maak hy 'n standbeeld van goud. En hy sê, as daar musiekinstrumente speel, hy sê, and when they hear the sound of a horn, a pipe, a lyre, a trigon, a harp, a bagpipe, and every kind of music, you are to fall down and worship the golden image. You need to worship the golden image that King Nebuchadnezzar has set up. Het is interessant dat dit gepaard gaan met musiek en jy weet terwyl musiek speel, maar dit is 'n storie vir 'n ander dag. En van die waarsêers en van die wyse manne wat natuurlik ook gedien het in die hof van Nebukadneser, gaan toe en kom toe agter maar dat Shadrach, Meshach en Abednego is nie besig om te aanbid hierdie goue beeld nie. En hulle gaan vra van hierdie vraag: Koning Nebukadneser, het jy nie beveel dat wanneer hierdie musiek speel, dat almal in die provinsie moet neerbuig voor die huis die jaar te so? Hy sê, maar waarom dan het hierdie manne van Israel, hierdie manne, die Joodse manne wat jy aangestel het, waarom doen hulle dit nie? En hy sê, maar dit kan nie wees nie. Hy sê, ja, en hy laat hulle kom. En hulle kom staan voor hom en hy sê, en hier is wat hulle sê, en hy sê, there are certain Jews whom you have appointed to sit over the affairs of the province. Shadrach, Meshach and Abednego. These men, king, pay no attention to you. They do not serve your gods or worship the golden image that you have set up. Dis dieselfde koning wat nie lang terug gesê het nie, daar is geen ander God as die God van die Jode nie. En hier kom hulle en hy sê, okay, julle moet aanbid. Nebukadnezzar in rage and in fury commanded to bring them before him. And they brought them before him. Hy gaan net so 'n paar goeie skiep en hy sê, Shadrach, Meshach and Abednego, O Nebukadnezzar, it is not necessary for us to answer you on this point. Hy sê to follow, but if you do not worship, you shall be cast once into the midst of the fiery furnace. And who is that God who can deliver you out of my hands? Wat hier gebeur is, Nebukadnezzar, hy daag vir God eintlik uit. Hy sê, as julle dit nie gaan doen, gaan ek julle in hierdie vuurwind gooi. En wie is die God wat julle dan kan red? Kan jy sien hoe vinnig ons vergeet? Kan jy sien hoe vinnig vergeet word van dit wat hy net so 'n paar tyd terug gesê het? En hoor net wat hy antwoord. Hy sê, if our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, he will deliver us out of your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we will not serve your gods, or we will worship the golden image which you
have set up. Terwyl ek hierdie gedeelte lees oor Daniel, die uitdagings wat hulle het, hulle is vreemde mense, vreemde volk in 'n vreemde land. Jy weet, dis eintlik waar die liedjie van Bonnie M vandaan kom, By the Rivers of Babylon. Jy ken dat liedjie? By the rivers of Babylon, where we sat down. Daai liedjie kom eintlik van die Jode wat in Babylon was. En die mense van Babylon het gesê, maar ons hoor dat julle is sulke goeie musikante, julle sing so mooi. Sing vir ons 'n lied. Sing vir ons 'n lied van julle land. En hulle sê, how can we sing a song in a foreign country if our land is desolate and falling to ruins? En die liedjie van The Rivers of Babylon is 'n traag lied, 'n klaagliedere wat hulle sing om te sê, hoe kan ons sing by die riviere van Babylon terwyl ons eie land en ons eie nasie besig is om te verval? En dis waar die liedjie van Bonnie bekend geraak het, By the Rivers of Babylon, kom van hierdie storie af. En terwyl ek hierdie storie lees, dink ek so aan ons eie situasie. Nie net ons as gesin nie, maar ons wat in Suid-Afrika is, die hele lockdown, die dinge waardeur ons gaan. Jy weet, dit is baie keer, voel dit vir my, ons vind onsself in 'n omgewing, ons vind onsself in 'n tyd, waar daar 'n klomp dinge verwag word van ons. En eers moet ons sê, we will not serve, we will not bow down, and we will not serve any foreign gods. We will not fall down to worship this image that you have set up. En jy kan sê, maar hoe is dit so, want ons sien enige gou mense, dit gaan oor waarvoor ek en jy staan. Dit gaan oor wat ons glo. Net as ek glo dat wat hierdie boek staan, beteken dit, dat ek staan ook teen baie van wat aangaan in die wêreld rondom ons. Ons vind onsself in uitdagende en in moeilike tye, en die vraag is, sal ons staande bly ten spyte en te midde van aanklagte, van valse beskuldigings, soos wat in die geval was van Sadrag, Mesach en Abednego. Maar hoor wat sê hy? Hy sê, if the God that we serve, if he deliver us from this burning fire furnace, he will deliver us out of here, but we will not. O King, serve that you serve, and we will not bow down to the golden image which you have set up. Hoor gou Nebukadneser se reaksie. Nou moet jy weet, in hierdie storie is Nebukadneser nie nou besig om hierdie 3 vriende van Daniel nou aan te vat nie. Maar hy is besig om dieselfde God wat hy erken het as die God van alle gode aan te vat. And Nebukadneser was full of fury, and his facial expression was changed. Therefore he commanded that the fiery furnace should be heated 7 times hotter than it was usually heated. Nou, ons almal ken die storie van die vuurwind. Nou, daar is so 'n storie, gou terug, want dit is hoe 'n vuurwind sou gelyk het, min of meer in die tyd van Babylon. Nou, in die eerste beeld sal julle gesien het dat, wat is dit waarvoor Babylon bekend was? Net jy met die linkerkant, dit was goud. Nee. Selfs die image was gemaak van goud. Baie van die implemente wat in die paleis was so Babylon se primêre element wat hulle bekend voor gestaan het, was goud. Nou, goud smelt teen, ek dink 1400 en iets grade Celsius. Die enigste manier wat jy goud kan smelten, jy kan nie net goud binne in 'n vuur sit nie, maar 'n goud moet in 'n furnace gesit word waar jy lug deur blaas. Wanneer jy lug deur 'n vuur blaas aanhoudend, dis hoekom wanneer jou vuur doodgaan, dan blaas jy op hom, of jy het so 'n masjienkie wat jy blaas sodat hy kan vlam vat. Die oomblik wanneer jy lug op hom sit, dan word hy warmer. Nebukadneser kom en hy maak 'n stelling, hy sê laat hulle hierdie vuur so warm maak dat dit goud sal smelt. Waarom doen hy dit? Ek dink jy dis reg, dink jy, ek is al van oortuig, 'n gewone vuur sal 'n mens kan doodmaak. Maar hierdie gaan nie oor dit nie, want Nebukadneser besef nie. Luister, hierdie is dieselfde God wat aan my drome geopenbaar het toe niemand dit kon doen nie. Hierdie is die God van Daniel en van Sadrag, Mesach en Abednego. En hy kom en hy sê, ek gaan alles in my menslike vermoë doen sodat God nie hierdie manne kan red uit hierdie situasie.
jy moet die bly. Hierdie is 'n amazing, fascinating story, want jy gaan sien want jy op pad is met dit. Kyk wat sê, and Nebuchadnezzar the king, and these men were bound by then he commanded that the strongest men in his army to bind Shadrach, Meshach and Abednego, and to cast them into a burning fiery furnace. Then these men were bound, and dis hoofstuk 3 vers 21. They were bound in their cloaks, in their tunics, their undergarments, and their turbans, and all their other clothing. And they were cast into the midst of the burning fiery furnace. En ek het nog nooit hierdie raak gelees nie, maar ek sien toe hierdie vir die eerste keer raak. Hulle was vasgebind en ek gaan terug na daai prentjie van Daniel se vriende op voor die koning. Nie daai nie, vorige een. Aan, daarso. Aan die linkerkant sal jy min of meer sien die kleredrag wat die Jode sal nie gedra tipiese Joodse klere nie, hulle sal gedra die klere wat in Babylon gedra was. Hierdie klere was gewees 'n klou, jy weet wat hulle oor hulle klere gedra het, undergarments, 'n turban of 'n headpiece. Nou sê dit hierso. Hulle was vasgebind, hoor hierso. And then they were bound on their cloaks, dan word buite hom vasgebind. Their tunics or undergarments, dan word die klere onder hulle cloaks. Hulle was vasgebind om hulle koppe, their turbans, and all the other clothing, and they were cast into the midst of the... Hoekom was hulle ingegooi? Want hulle kon nie loop nie, hulle was so vasgebind gewees, dat hulle nie kon loop nie, want hierdie sterkste manne wat in sy army was, moes hulle ingooi. Therefore, because of the commanded, it was so urgent that the furnace the flame and the sparks of the fire killed those men who handled Shadrach, Meshach and Abednego. And these three men, Shadrach, Meshach and Abednego, fell down, bound into the burning fire. Krijg jy die prentjie? They fell down into the burning fire, bound. Then Nebuchadnezzar the king saw and was astounded, and he jumped up and said to his counselors, "Did we not cast 3 men into the midst of the fire?" They answered, "Yes, O king." And he answered, "Behold, I see 4 men walking loose, walking in the midst of the fire, and they are not hurt. And the 4th man appeared like the Son of God." En weet ek, hierdie lees, te besef ek. Ons as mense gaan soms deur sekere beproewinge en verdrukkings en dinge gebeur. En soms kom ons op 'n plek waar ons kan dit eintlik nie meer self hanteer. Dit is hierdie dinge wat gebeur is so bonatuurlik, maar kyk net hoe interessant is dit dat hulle was vasgebind op hulle garments, maar van die bindinge, van die dinge was gesien was onder hulle kledingstukke gewees. Van dit was gewees rondom hulle kop. Hulle was ingegooi in hierdie vuur. En die volgende oomblik sien ons dat Nebuchadnezzar spring op en hy sê, hoorie maar, ons het net 3 mense ingegooi, hoe is dit nou moontlik dat ek 4 sien, and the 4th one appears to be like the Son of God. And then Nebuchadnezzar came near the mouth of the burning fire furnace and saw Shadrach, Meshach and Abednego. "You servants of the Most High God, come out and come here." Then Shadrach, Meshach and Abednego came out from the midst of the fire. And the satraps and the deputies and the governors and the king counselors was gathered around together, and they saw these men, that the fire had no power on their bodies, nor was their hair on their heads singed, nor were their garments scorched, or changed the color or the condition, nor had even the smell of smoke clung to them. Then Nebuchadnezzar said, because asof hy nog nie sy les geleer het, "Blessed be the God of Shadrach, Meshach and Abednego, who has sent an angel to deliver his servants who believed and trusted him, and he relied on them.
And they set aside the king's commandments and yielded their bodies rather than to serve or to worship any God except their own God. Hoe amazing story is hier. Hy sê, kom uit die vuur uit. Nou, 'n vuur wat 7 maal verwarm word, doen iets. Dit is wat hulle gebruik word, hulle praat ook van 'n refiner's fire. Daardie vuur maak skoon, dit skei die goud van dit wat onsuiver is. Besef jy, soms word ek en jy in 'n situasie geplaas. God laat soms sekere dinge toe in ons lewens. Weet jy waarom? Sodat nie net die bonatuurlike kan gebeur, soos wat hier was nie, maar sodat hy daai skeiding kan maak van goud en dit wat onsuiver is. Soms gaan ons onsself na kyk. Maar hulle antwoord was, of God is nou gaan red of nie, dit maak nie regtig saak nie. Al wat ons weet is, ons sal nie neerbuig en aan ander gode aanbid. Maar wat interessant is in hierdie storie, besef jy dat iets het gebrand. Wat het gebrand? Iets het gebrand, nee. Die touwe. Die touwe het gebrand. Die enigste goed wat regtig verbrand het, was gewees die bindings wat mense op hulle probeer sit het. Nou hier is wat ek jy wil deel volgende. Van daardie bindings was sigbaar. Van die toue kon hulle sien. Maar van daardie toue was selfs onsigbaar geweest. Dit was onder hulle klere. Van daardie toue was rondom hulle koppe geweest. En terwyl ek hierdie gedeelte lees, dink ek, wie wat in ons eie lewens moet ons verstaan dat situasies, omstandighede en selfs mense gaan soms probeer toue en bindings om jou lewe probeer stuk. Maar in die middel van die vuur, in die middel van daardie fiery is wie wat gebeur? Jy word, daar gebeur niks met jou nie. Hy sê dit so mooi. Hy sê die kleur van hulle klere het nie verander nie. Hulle het nie eens geryk na rook nie. Hulle hare was nie eers geskroei nie. Niks het hulle oorgekom nie. Al wat gebrand het, was die bindings wat die koning en mense op hulle probeer plaas het. Soms is dit so dat omstandighede, mense, sekere dinge gaan jou probeer vasbind. Omdat jy anders is, omdat jy anders dink, omdat jy anders glo, omdat jy nie bereid is om neer te buig aan die sisteem en die dinge wat in hierdie wêreld ons wil bring op 'n plek waar ons maar net aanvaar, dit is nou maar net so. Ons gaan moet staande bly vir dit wat ons regtig glo. En dit is so. Soms is ons bewus van dit, maar soms is daar dinge wat hier diep binne in ons lewens is, wat sekere, op Engels praat van strongholds, bindinge in ons eie lewens, bindinge in my gedagtes, hoe ek dink, wat hier aangaan, wat my bind. Maar omstandighede en in die storie van Nebukadneser se, of van Daniël se vriende, die enigste plek wat daardie bindings regtig van hulle afgeval het, was gewees in die middel van die druk vir versoeking, in die middel van die vuur, in die middel van toe dit moeilik gegaan het. En daarom moet ons moet onsself soms toelaat dat God sy wil kan laat gaan. Soms moet ons toelaat dat ons sê, maar weet jy wat, God is die God wat voorsien, want Nebukadneser kom en hy maak, nog 'n keer maak hy 'n uitlating en hy sê, daar is geen ander God as die God van Sadrak, Mesach en Abednego nie. Hy sê, therefore I will make a decree that any people, nation and language that speak anything against the God of Sadrak, Mesach and Abednego, that they will be cut to pieces and their houses made a dunghill. For there is no other God who can deliver in such a way. Koning Nebukadneser. En hoor so mooi, op die einde van hoofstuk 3 sê, and then, want onthou, Sadrak, Mesach en Daniël was alreeds aangestel om te heers in die koningspaleis,
And then Nebuchadnezzar promoted them in the province of Babylon. Kan jy agterkom wat gebeur wanneer ons deur tye van verdrukking gaan? There's a promotion. En elke keer in hierdie stories wat ons lees. En nou hier hou dit nie op nie. Ons kan verder gaan en later Daniel in die leeukuil. Weet jy hoekom was hy in die leeukuil? Want die koning het weer eens 'n ding uitgeroep met gesê, jy mag nie geen ander gode aanbid nie. En Daniel het sy deur oopgemaak en hy het aanbid elke dag soos wat hy gedoen het. En hy word in die leeukuil gegooi en wat gebeur? Die bekke van die leeu's word toegestop. En Nebukadneser, die koning het hom laat uitgaan, was nie Nebukadneser geweest, die koning het uitgaan en die mense word hom aangeplaas, hulle voet het skaars op grond geraak te word loofverstaan. Die boek van Daniel is 'n eskatologiese boek, maar die boek van Daniel is ook 'n boek wat my en jou leer dat ons op God kan vertrou. Ten spyte en te midde van uitdagende tye. Waarom? Want die God van gister, vandag is die God van die ewigheid. Hy is die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is die een wat was en is en weer sal wees. Hy is gister, vandag en môre tot alle ewigheid dieselfde God. Dieselfde God wat hulle gered het, is dieselfde God wat vir my en jou ook in hierdie tyd sal red. Wat vir ons sal lei, wat vir ons sal voorsien. En ek dink ons het hierdie storie al so 'n keer gehoor en ek as kinderkerk geluister van hierdie vriende Saterdag Mesak Abednego. Jy weet, ek dink aan die Tolle van der Merwe, ek weet julle die storie van Tolle van der Merwe ken nie, wat 'n kateksasie toets moet skryf. En hy leer tot Saterdag Mesak Abednego, Saterdag Mesak, en hy kan nie die naam onthou nie, en hy skryf dit so aan die binnekant van sy onderbroek neer. En hulle kom by plek en hulle sê, wie is die 3 vriende wat van Daniel wat in die tronk gegooi word? En hy sê, Sadrag, hy sê, ja mooi, Mesak en Junior Jockey. Ja, Tolle van der Merwe. Ja, maar ek kan Sadrag nie onthou, ek en Junior Jockey wat ook in die 4 was. Daar is 'n boodskap in hierdie storie vir my en jou. Daar is 'n boodskap vir jou. Miskien is daar dinge, bindinge, miskien is daar dinge wat jou weerhou van God se volmaakte plan in jou lewe. Wat nie sigbaar is nie. Dis onder, dit word weggesteek. Dis dinge wat hier diep binne is. Dinge wat in my kom aangaan. En dis in hierdie tye van wanneer hierdie vuur, wanneer goud smelt, dis in hierdie tyd wanneer goud geskei word van die onsuiverhede, waar God kom en hy maak ons vry. Hy maak daai bindinge los. Daardie bindinge word verbrand in die midde van 'n God wat voorsien, 'n God wat ons red. Maar ek wil graag afsluit met 'n lied. En jy kan net so sit, dan gaan ons klaarmaak. En sluit net jou oë. Kom ons dink aan hierdie storie. Gaan lees dit gerus, Daniël 1 tot 3. Lees die hele boek as jy wil maak. Miskien is jy vandag hierso en dit nodig ook net om te weet dat God is met jou. God is die een wat vir ons voorsien en God is die een wat ook in die middel van omstandighede van ons nog steeds sal werk. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. And He lived and died
to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all my fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I will cross that river, and I'll find life's fine. The Lord with me, and then that's dead. Its way to victory, I'll see the light of glory, and I know He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all my fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future, and life is worth the living just because He lives. What's the song? Sing it with yourself. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all my fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives. Amen. Dank U, Here. Ons weet, Here, dat U is vandag, môre tot in al ewigheid dieselfde God. En ons eer en ons loof U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Baie dankie. Mag die Here julle seën met julle 'n wonderlike dag verder. Lekker kuier saam met Justin en sy moet nou loop verder, en enige vrae of enige inligting is wat julle graag nodig het ook van Just, julle is welkom om oor net te vra.